Altyd lekker om vir jou hartlike goeiemôre te sê. Dis Donderdag. Kom ek en jy bid saam. Here, goeiemôre. Dankie dat U vroeg reeds vanmôre elkeen van ons se dag en se weg vir vandag reeds op U eie manier voorberei het. En daarom het ons vrymoedigheid om te bid. Here, wat ons ook al in hierdie dag in die gesig staar. Dankie dat ons weet dat ons nie een tree gaan gee en U nie saam met ons daardeur gaan wees nie. Dankie dat ons weet ons die vrymoedigheid kan hê om te bid en te vra. En U, Here, gee reikhalsend ver bo die vermoë van ons eie verwagtinge. Dankie dat U vanmôre mense aanraak wat siek is. Dankie dat U vanmôre vir mense werk gee vanmôre wat werkloos is. Dankie dat U vanmôre, Here, eenvoudig net naby hulle is wat gebroken van hart is. Dankie dat ons vanmôre vroeg alreeds vir U kan sê, Rabboni, Meester van my lewe. Dankie dat die heerskappy op U skouers is. Here, this is the day that the Lord has made. No matter what happens, we will rejoice and we will be glad in it. Amen. 'n Baie, baie lekker dag vir jou. Bye bye.